Vandag gaan ons twee versies uit die boek Kriewel en Knor lees. Die eerste eenetjie is Kielie, Kielie hier en Kielie daar. Dit kielie tussen my tone. Ag nee, dis baie sleg. Kielie, Kielie, gee tog pad. En daar's die kielie weg. Daai bilie van 'n kielie, kielie nou my knie. Kielie, Kielie, gee tog pad. Moet my nie kielie nie. Die kielie is alweer terug. Hy kielie nou my maag. Kielie, Kielie, gee tog pad. Waarom kielie jy so graag? Daardie simpel kielie spring nou tot reg agter my oor. Kielie, Kielie, gee tog pad. Ek gaan vir my ma sê, hoor. Die kielie, Kielie, nou my neus. Dit kielie binne-in. Kielie, Kielie, gee tog pad. Nou dit weer tot by my tone gespring. En die tweede versie is toonnaals. Kyk hoe mooi sy haar tone ingekleur. Kyk wat het met my toonnaals gebeur. Ek het hulle met 'n vultpen ingekleur. Hoeveel helderblou toonnaals kan jy sien? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fluit, fluit, ons versies is uit.